Ons het gekyk op bladsy 104 en ons het na die fokuspunte gaan kyk. Ons volgende een is, hoe het hulle, dis nou die mense van Europa ouens, wat onthou, wat het gebeur, hier is 'n diamantstorm loop na ons toe, hoekom, want ons het diamante ontdek, groot diamante, jy onthou daai paragraafie wat jy die oes omkring het. Goed, so nou, hoekom is daar toenemende beheer oor ons swartwerkers? Goed, die diamante is ontdek, iemand moet toch uiteraard daai diamante gaan uithaal, iemand moet toch uiteraard arbeid verrig, en dis waar die term trekarbeiders vandaan kom. Dit beteken jy trek van die plaas af om te gaan arbei, om te gaan werk waar in die nuwe industriële ekonomie, met ander woorde na die stede toe. En daar het die mense van die plaas af, elkeen 'n bestaansboertjie, op sy plaas het hy geboer, met 'n strookie grond, en jy het ruilhandel toegepas, en niemand het niks vir niemand betaal nie. Maar met die diamantstormloop, het die mynbase besluit, hulle wil beheer hê oor hulle arbeiders. Hoekom? Anders te leer hulle jou nou eendag iets, en môre het jy dit vergeet. So dis waar die geslote kampong ingekom het. En die geslote kampong was eintlik soos 'n tronk. Daar het hulle van die werkers, wat gedink het hulle trek van die plase af, om nou lekker geldjies te maak, het hulle eintlik onder 'n wanpersepsie ingebring. En hulle het hulle kontrakte laat teken, sodat hulle gaan bly waar hulle is. En dit is waar ons geslote kampong ontstaan het. Nou, baie belangrik vir die geslote kampong is op bladsy 107,